Goeiemôre en baie welkom by hierdie week se oggendoordenkings. Dit is die 1 Julie wat beteken dat ons vandag die tweede helfte van die jaar aanpak. Ag, ek weet nie wat het die eerste 6 maande van die jaar vir jou gebring nie. Of jy deur moeilike tye is, of jy bekommerd is en of daar dinge met jou pad langs gekom het wat jy so graag sou wou vermy het. Dalk verlies of wat ook al. Aan die ander kant is daar miskien ander wat hier in die begin van die tweede helfte van die jaar met dankbaarheid terugkyk, wat 'n goeie jaar gehad het en daarvoor moet ons die Here ook loof en prys. Ek wil u tog kom aanmoedig dat ons hierdie 6 maande van die jaar wat oorbly gaan volhard, dat ons ons geloof in die Here waarlik sterk sal maak. Jesus het self by geleentheid baie duidelik gesê, julle moet geloof in God hê. Ons lees dit in Markus 11, daar by vers 22. En dit is so belangrik dat ons geloof in die Here moet versterk. Ek het 'n wonderlike verhaaltjie gelees en dit is dat iemand wat ook in die bediening was, het vir homself gesê, nadat hy begin klaarmaak het, het hy as 'n stokperkie begin om bye aan te hou, om homself besig te hou. En hy vra hierdie woorde, het jy geweet dit verg omtrent 145.000 kilometer se vliegtyd om 1 kilogram heuning te produseer vir 'n by? En 'n by kan elke dag tot 5000 blomme besoek om die nektar by mekaar te maak. En as 'n mens daaraan dink, dan wil ek werklik sê, as jy twyfel dat God bestaan, dan moet jy na 'n by kyk. Dan sal jy sien, dis onmoontlik om te glo, daar is nie 'n God nie. En so spreek die hele natuur tot ons. Ag, en soveel getuienisse rondom ons. Natuurlik is daar baie dinge wat ons nie verstaan nie, wat ons ook nie hoef te verstaan nie, want hy is God en ek is sy skepping. En wanneer daar minder goeie dinge met my gebeur, dan herinner ek myself net aan die woord wat sê dat hierdie lyding wat ons nou het vir 'n beperkte tyd in ons lewe, gaan glad nie opweeg teen die heerlikheid wat vir ons voorlê tot in ewigheid nie. Ons moet net ons geloof versterk. Jy weet, in 'n mooi vertaling lees ons in Hebreërs 11 vers 1, wat is geloof dan? Dit is 'n vaste versekering dat die dinge waarna ons uitsien, inderdaad sal gebeur. Dis die bewys dat God dinge wat ons nou nog nie kan sien nie, waar sal maak. Ons kan vashou in ons geloof dat Jesus Christus weer terugkom, dat hierdie aarde nie die einde van alles is nie. En as jou droom miskien verpletterd voel, dat dit nog nie die einde is nie, God is nog met jou. Die Here wil jou versterk. Jy kan nog 'n keuse maak om hierdie 6 maande van die jaar die beste te maak van jou lewe. Daarvoor wil ek saam met jou bid vir oggend. Vader, my gebed is dan in die besonder vir elkeen wat saam met my geluister het. Diegene wat positief en vol moed en geloof is, maar ook diegene wat teleurgesteld is in hulle self en in ander mense en wat moedeloos is omdat dinge nie wil regkom nie. Ons gaan kyk na die by, hoe hy werk en hoe getrou hy sy werk doen om daardie bydrae te maak tot die hele nes. En net so, Here, wil ons ook werksaam wees en besig bly met u dinge. My gebed is dat ons opnuut rondom ons sal kyk en sal raak sien die groot God wat in die oggend die son laat opkom en in die aand weer laat sak. Hy wat lewe gee, hy wat die ewige lewe gee. Ons eer u daarvoor vanoggend in Jesus mooi naam. Amen.